Genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom en van die 7 geeste wat voor sy troon is en Jesus Christus, die betroubare getuie, die eersgeborene uit die dood en die heerser oor die konings van die aarde. Ons as gelowiges loop die gevaar om so 'n hoogwaardige nederigheid op te doen langs die pad. Ons is darm God se mense, ons is darm nie so sleg nie, nie so verkeerd nie. So sê iemand een keer, daar by die hemelpoort gaan ek darm nie die heel langste van almal hoef te verduidelik nie. En net wanneer ek so begin dink, dan bring die Bybel my gou aarde toe. Romeine 3 is so 'n realiteitstoets, selfs vir Christene. Vers 10 sê, daar is niemand wat regverdig is nie, selfs nie een nie. Daar is niemand wat verstandig is nie, daar is niemand wat God soek nie. Almal het gedwaal, saam met hulle ontaard. Daar is niemand wat goed doen nie, daar is selfs nie een nie. Op 'n ander plek, dan lees ek, daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Niks soos daardie woordjie niemand om ons eie geregtigheid nietig te verklaar nie. Dit is egter juis in hierdie besef van my niemand wees, dat ek besef wat die waarde is om iemand te ken. Iemand wat werklik regverdig is. Iemand wat in God se heerlikheid mag ingaan. Iemand wat in my plek kan kom staan. Loof God die Vader dat hy Jesus gestuur het en vir my en ook vir jou aan die kruis gesterf het. Gelukkig eindig Romeine 3 nie by die niemand in hierdie teksgedeelte nie, maar juis by iemand. Romeine 3 vers 23 tot 24 sê, almal het trouens gesondig en die eer aan God ontbreek by hulle. En tog word hulle goedgunstig op grond van sy genade vrygespreek deur die bevryding in Christus Jesus. God het hom deur sy bloed daargestel as versoeningsoffer wat deur die geloof verkry word. Loof die Here vir hierdie onverdiende guns, vir hierdie goeie nuus. Here, laat u woord wees vandag en elke dag in ons lewens soos lig op ons pad, soos 'n lamp vir ons voet. Here, verdryf die donker in ons met die krag van die lamp
en skyn deur ons, Here, dat ons 'n lig kan wees vir die nasies. Amen. Ons lees vanmôre saam 2 gedeeltes uit Matteus hoofstuk 24 vers 30 en ook Matteus 25. Dan sal die teken van die Seun van die Mens aan die hemelruim verskyn, en dan sal al die stamme van die aarde rou klaag, en hulle sal die Seun van die Mens sien kom op die wolke van die hemel met krag en groot heerlikheid. Hoofstuk 25 vers 1. Dan sal die koninkryk van die hemele wees soos 10 jong meisies wat hulle lampe geneem het om die bruidegom tegemoet te gaan. 5 van hulle was dwaas en 5 verstandig. Die dwaases het hulle lampe gevat, maar nie olyfolie met hulle saamgeneem nie. Die verstandiges het egter saam met hulle lampe ook olyfolie in houers geneem. En omdat die bruidegom getalm het almal vaak geword en aan die slaap geraak. In die middel van die nag was daar 'n geroep. Kyk, hier is die bruidegom, gaan hom tegemoet. Toe het al daardie jong meisies opgestaan en hulle lampe gereed gemaak. Die dwaases het vir die verstandiges gesê, gee vir ons van julle olie, want ons lampe is besig om dood te gaan. Die verstandiges het egter geantwoord, dalk sal daar nie genoeg wees vir ons en vir julle nie. Gaan eerder na die verkopers en koop julle eie. Terwyl hulle die olie gaan koop het die bruidegom opgedaag, en die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruilofsfees, en die deur is gesluit. Later kom die ander jong meisies toe ook daaraan en roep, meneer, maak vir ons oop. Maar hy antwoord, Amen, ek sê vir julle, ek ken julle beslis nie. Wees dan waaksaam, omdat julle die dag en die uur nie ken nie. Ons lees tot sover. Geliefdes, in die Griekse klas was daar 'n vers wat 'n besondere indruk op my gemaak het. 27 jaar later kan ek nog steeds die vers onthou, soos wat ons dit daar in die klas woordjie vir woordjie vertaal het en gelees het. Dit was die vers, dit wat ek vir julle sê, sê ek vir almal, wees wakker. Jesus se woorde. In Markus sluit Jesus sy hele profesie, hierdie profetiese rede oor die einde van die tyd en die vraag na die wederkoms van die Here Jesus af met hierdie kort, eenvoudige, kragtige sin. So helder, so duidelik dat dit vir my gevoel het dat ek die dringendheid in die Here se stem hier kon hoor. Johan, as jy dan alles vergeet wat ek vir jou ook oor my tweede koms geleer het, onthou hierdie, dit is belangrik vir jou en vir almal. Wees wakker, of bly waaksaam, of loop wakker, verskillende vertalingsmoontlikhede. Markus 13 vers 37. Jesus sluit nie hierdie woorde oor die wederkoms af met, as julle hierdie dinge sien, moet julle sorg dat julle sake in orde begin kry nie. Soos wat ons dikwels vir mense raad gee wanneer die einde van hulle lewe nader kom nie. Of wanneer jy daardie ouderdom of daardie tyd in jou bediening bereik, dan moet jy begin gereed maak nie. Net dit, 'n opdrag vir my en vir almal om wakker te bly, om elke oomblik gereed te wees. Matteus 24 vers 30 sê, dan sal die teken van die Seun van die Mens aan die hemelruim verskyn. En dan sal die koninkryk van die hemele wees soos 10 jong meisies. Waarom is Jesus so dringend in gesprek met sy disippels oor die wederkoms? Wat dryf hierdie dringendheid? So kort voor die kruisiging, wat dryf dit op die spits? Jesus is oor en oor besig om op soveel verskillende maniere vir die disippels en vir jou te sê, omdat julle die dag en die uur nie ken nie. En dit is dan ook die tema
van ons erediens, omdat julle die dag en die uur nie ken nie. Nou nadat Jesus in hoofstuk 24 in soveel woorde gesê het, dat die tyd van die wederkoms nie te bepaal is vir die mens nie, dat die uur van die wederkoms sal wees so onverwags soos 'n dief in die nag, dan volg hy dit op met 3 gelykenisse. Al 3 die gelykenisse vertel iets van die verantwoordelikheid van die kerk van die Here Jesus, terwyl ons wag op die koms van die koning. Die eerste, die gelykenis van die getroue en die ontroue slaaf aan die einde van hoofstuk 24, vertel van ons gemeenskaplike verantwoordelikheid teenoor mekaar. Hier kan ons eintlik die hele kerk aan die werk sien. Die tweede gelykenis handel oor die 10 meisies wat ons ook vanoggend saam gelees het. En hier word die lens baie meer gefokus op die individuele verantwoordelikheid van elke kind van God, van elke gelowige binne die kerk. En dan in die laaste plek, vanaf Matteus 25 vers 14, vind ons die gelykenis van die muntstukke, waar ons die verantwoordelikheid van die kerk leer ken ten opsigte van die werk van die Here Jesus Christus, wat hy vir sy kerk gegee het. Die woord parousia, wat in die vorige hoofstuk, in hoofstuk 24, 4 keer gebruik word, en dan telkens vertaal word met hierdie gedagte van die tweede koms van die Here, is letterlik die woord wat gebruik is wanneer die gouverneur of die koning van die land sy onderdane sou kom besoek. Hierdie koms sou met autoriteit en mag saamhang. Hierdie moet ons altyd in gedagte hou wanneer ons dink of wanneer ons praat oor die tweede koms van die Here Jesus. Toe hy die eerste keer gekom het, was daar wonderlike dinge wat rondom sy koms gebeur het. Maar Jesus het mens geword, soos elkeen van ons, in die gestalte van 'n kindjie, in die arms van gewone sondige mense wat hom moes voed en beskerm. Hierdie keer tydens die parousia kom Jesus nie weer in die gestalte van 'n mens nie, maar met die volle heerlikheid van God. Sy mag, sy autoriteit sal niemand ooit weer oorwonder nie. Dit sal duidelik en onweerspreekbaar wees vir elkeen om te sien, vir elkeen om te ken. Daarom sê Matteus 24 vers 30, dan sal die teken van die seun van die mens aan die hemelruim verskyn. Dan, daardie woordjie dui aan, dat alles in die skepping en alles wat deur die eeue gebeur het, in 'n direkte lyn nou fokus op Jesus se koms. Dit is waarheen alles nog al die tyd op pad was. Ons gelykenis in hoofstuk 25 begin met hierdie selfde woordjie, dan. Met ander woorde, wanneer hierdie tyd aanbreek, skielik en onverwags soos 'n dief in die nag, dan is dit soos dit sal wees in die koninkryk van die hemele. Dan moet die voorbereiding reeds getref wees. Dan is daar nie meer kans om die werk klaar te maak nie. Dan is die tyd verby om gereed te maak. Dan moet ons reeds gereed wees om die koning van die heelal te ontvang. In hierdie 13 verse het die gelykenis ten doel om baie spesifiek te fokus op ons persoonlike verantwoordelikheid in hierdie tyd totdat die dan aangebreek het. Tot Jesus se teken aan die hemelruim verskyn. Die beeld wat Jesus hier gebruik is die van die gebeure rondom 'n huwelik. Vir ons wat uit 'n westerse kultuur kom, is dit baie vreemd. Tog sou die mense in die Midde-Ooste geen probleem gehad het om te verstaan wat hier gebeur nie. Selfs tot nog redelik onlangs
sou jy hierdie verhaal in lewende lywe kon sien afspeel voor jou oë. Huwelike was geweldig belangrike geleenthede in mense se lewens. 'n Bruid en 'n bruidegom sou nie na die huwelikseremonie op 'n witbrood met vakansie gaan nie, maar sou vir 'n week lank 'n oop huis hê, waar familie en vriende almal saam fees gevier het. En dit was dan die taak gewees van die feesgangers om vir hierdie fees die bruidegom in te wag, om die bruidegom te ontvang wanneer hy opdaag. Die bruidegom sou dan op 'n onverwagse tyd opdaag en die feesgangers sou al dansende en singende die bruidegom ontvang het en saam met hom gegaan het na waar die bruid op hom wag. Die punt van hierdie verhaal is dat die bruidegom op pad is na sy bruid toe. En daar is die wie se verantwoordelikheid dit was om op hom te wag. Hulle taak was om gereed te wees wanneer hy opdaag en om dan hom te ontvang met kleur en lig. Hierdie meisies het hulle lampe gereed gemaak en in ons verhaal het party van die meisies ekstra olie saamgeneem vir die wag en die ander 5 het dit nie gedoen nie. Toe die bruidegom egter langer neem om te kom as wat hulle oorspronklik verwag het, het hulle begin moeg word. Hiermee is daar niks verkeerd nie. Dit is natuurlik om in die nag aan die slaap te raak. Dit beteken nie noodwendig dat hulle onverskillig was nie. En almal van hulle het moeg geword, staan in ons verhaal. Nie net die onverstandige meisies nie. En toe kom die aankondiging in daardie oomblik, skielik. Die bruidegom is hier. Gaan hom tegemoet. En weer 'n keer het die meisies gou hulle lampe gereed gekry, maar juis hier het die probleem gekom. Omdat die nag lank geraak het al die meisies se olie opgeraak. Die meisies wat ekstra olie saamgeneem het, kon gou daardie olie gebruik om hulle lampe weer lig te laat gee. Maar die ander se lampies was dood sonder die olie. Hulle kon nie lig maak nie. Hulle verantwoordelikheid was om gereed te wees, om die bruidegom met lig te ontmoet. Maar toe die bruidegom langer neem as wat hulle gedink het, het hulle nalatig begin word. Miskien het hulle begin dink dat hy in elk geval nie gaan kom nie. Dat hulle verniet op hom wag, verniet al hierdie moeite gedoen het, verniet aan die Here getrou gebly het. Hy kom dan nie. Dit is dan al so lank. Watter nut het dit om my lewe lank vir die Here te wag, om my lewe lank vir die Here te leef, gereed te wees en dan jaar na jaar, eeu na eeu gaan verby sonder dat hierdie groot dag aanbreek. Maar die dag het aangebreek vir die 10 meisies. En die dag van die Here gaan aanbreek vir die kerk en die wêreld. En sommige gaan gereed wees om die bruidegom, die koning van die wêreld te ontmoet, en ander gaan nie gereed wees nie. Die omstandighede was vir almal dieselfde. Almal het gewag. Almal het moeg geword van wag. Maar die uiteinde van hierdie verhaal is geweldig uiteenlopend. Die wat opgehou het om gereed te wees, moes die hartseerste woorde in die heelal hoor. Daar by 'n deur wat reeds gesluit was. Ek sê vir julle, ek ken julle beslis nie. Liewe kinders van die Here, ons sou hierdie verhaal in detail kon probeer ontleed en ons sou 'n verskuilde betekenis aan elke deel van hierdie verhaal probeer gee of kon probeer gee. Maar dit sal die verhaal skade aandoen. En dit kan ook nooit die betekenis daarvan verander nie. Daarom
Daar kom 'n dan in God se verhaal. In God se verhaal met die aarde gaan die dag van die Here aanbreek. En dan is die tyd verby om gereed te maak, om die koning te ontvang. Dan gaan 'n geskarrel nie meer help nie. Dan gaan pleit en roep nie meer 'n verskil maak nie. Want dan is die deur reeds gesluit. Die verhaal onderstreep steeds daardie selfde opdrag wat 27 jaar gelede so indruk op my gelaat het. Wees waaksaam, wees gereed, wees wakker, omdat julle die dag en die uur nie ken nie. Die meisies of die kerk van die Here Jesus se taak op hierdie aarde is om gereed te maak vir die koms van die Here. Dit terwyl ons wag. Die hartseer werklikheid is egter dat nie almal in die kerk gereed gaan wees nie gereed gaan wees om die Here te ontmoet nie. 'n betekenisvolle deel van die kerk van die Here gaan onkant betrap word deur die koms van die Here. Oor presies wat die olie van hierdie lampie simboliseer, daaroor was daar al baie geskryf. Sommige het gesê dat dit die dade van die gelowiges is wat bewys dat hulle gered is, met ander woorde goeie dade. Ander het gesê dat die olie hulle gehoorsame lewens voor die Here is. Nog ander meen dat dit verwys na geloof en hoe geloof kwyn as ons nie genoeg brandstof vir daardie vlam van geloof gee nie, soos byvoorbeeld Bybelstudie en gebed. Nog ander meen dat die olie verwys na die Heilige Gees wat in ons lewens werksaam is. En miskien het elkeen van hierdie verklaringe 'n deeltjie van die waarheid weet. Die hoe van die olie is egter nie die kern van die verhaal nie, maar om die koms van die Here elke oomblik te verwag, dit is wel. Dit het daarom ongetwyfeld 'n invloed op hoe 'n mens lewe. Wanneer die Here kom, waarmee gaan jy besig wees? Waar gaan hy jou kry? Wat gaan jy besig wees om te doen wanneer hy kom? Ons geloof word beslis versterk in ons kennis van die woord van God en in ons gebedsverhouding met die Here. En daarin alles speel die Heilige Gees 'n onmiskenbare rol. Ja, ons is deur genade alleen gered. Dank die Here daarvoor. Maar jy het ook 'n verantwoordelikheid totdat die Here kom. 'n Verantwoordelikheid om gereed te wees om hom te ontmoet. Miskien is hier 2 belangrike dinge wat ons tog moet onthou. Sekere dinge kan ons nie uitstel tot die laaste oomblik nie. 'n Student kan byvoorbeeld nie die dag van die eksamen begin leer nie. Daar is net nie genoeg tyd om daardie magtomwerk onder die knie te kry nie. En op dieselfde wyse kan jy nie uitstel om jou lewe gereed te maak om die Here te ontmoet tot op die laaste oomblik nie. Om te laat te wees is altyd 'n tragedie. Die tweede ding wat ons moet onthou, sekere dinge kan nie geleen word nie. Die onverstandige meisies het uitgevind dat hulle nie olie kon leen toe hulle dit skielik nodig kry nie. 'n Verhouding met God kan nie geleen word nie. Dit is die resultaat van jare se leef in die teenwoordigheid van God, van oomblikke van skaamte en skuldbelydenis tot oomblikke van blydskap en oorwinning. Dit is alles deel van leer om in 'n verhouding met God te lewe. Jy kan nie op grond van jou ouers se verhouding met die Here in die hemel kom nie. Jy het self 'n verantwoordelikheid om gereed te lewe. Jy kan nie geregtigheid voor God leen by ander mense nie. Dit is wat die Here Jesus vir jou gee wanneer sy sterwe aan die kruis ook jou sterwe word. Moenie wag
tot dit te laat is nie. Maak gereed, want Jesus kom. In hierdie laaste jaar het ons opnuut geleer hoe onvoorspelbaar die lewe kan wees. Ons oomblik van gereed wees kan baie vinniger aanbreek as wat ons dink. Ek herhaal weer Jesus se woorde. Dit wat ek vir julle sê, sê ek vir almal. Wees wakker, omdat julle die dag en die uur nie ken nie. Amen. Heilige Here, dat ons wakker sal wees, gereed sal wees. Dit is ons diepste verlange, ons dringendste gebed. Here, dat ons weer verlangend sal uitsien na die koms van die bruidegom, die koms van die koning, dat ons in afwagting sal leer leef, voorberei en gereed om U te ontmoet. Here, dat U bruid, U kerk voor U sal kan staan, waardig vir die bruilofsmaaltyd van die Lam. Laat U opdrag om wakker te wees, my gedagtes, my woorde, my dade en my lof bepaal. In die naam van die Seun van God, Jesus Christus, bid ons dit. Amen. Liewe gelowige, jy word uitgenooi om saam met die gemeente hierdie jaar te begin met doelgerigte gebed. Vanaf vanaand tot en met donderdag sal daar elke dag 'n biduur wees wat hier op die gemeente se YouTube kanaal of op die gemeente se webwerf beskikbaar sal wees. Kom ons begin 2021 as 'n toegewyde biddende gemeente. Die tema van hierdie week van gebed: kom met vrymoedigheid na die genade troon. Ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.